Goeiedag almal. Ek is Marie van Bloemfontein. Dit is vandag dinsdag, die 2 April 2024. Ons doen die nuus en kollig en verskeie koerante word weer eens net kortliks weergegee. En ons hoofopskrif sê 9-jarige beland onder trekkerwiel en sterf. Die voorblad van die koerante. Oud Onnie van Bloemfontein sterf. Musiek was haar hele lewe. Ongeluk eiseen van hoërskool Goudveld. Balansfondsheffing van 22 sent druk petrolprys tot bo R25. Voorblad van die burger. Meisie 9 sterf onder trekkerwiele. Voorblad van die beeld. Herstelwerk in Randburg, Johannesburg waterdroog weer op in areas. Jannie de Tooi vier 1/4 eeuw se gasvryheid by sy agterplaas. Megan Box, tannie van die 9-jarige Mali Ann Box, het Sondag vertel van die skok toe 8-jarige seentjie op Goeie Vrydag met die nuus ingehardloop gekom het by die kombuis op die plaas waar hulle naby Aurora in die omgewing van Redlinghuis in die Swartland woon. Mali Ann het Vrydagoggend saam met ander kinders op die plaas op die trekker gespring toe Box se man David vroegdag weg is om bale op die landerye te gaan maak. Hy het in 'n toestand van skok vir Mali Ann sag op die kombuisvloer neergelê. Daar was niks wat hulle vir haar kon gedoen het nie. Box sê sy het Mali Ann van kleins af groot gemaak. Mali Ann was 'n sagte stil kind wat net altyd so graag op die trekker wou wees. Die polisie se forensiese eenheid was Vrydag op die plaas as deel van hulle ondersoek. AO Joseph Swartboy, polisiewoordvoerder in die Wes-Kaap, het by navraag gesê, 'n 40-jarige man het die trekker bestuur toe die ongeluk gebeur het. Skok en ongeloof heers onder die inwoners van Loeriesfontein in die Boesmanland na 2 onopgeloste moorde op 'n vrou en 'n tienermeisie in minder as 2 weke in die Noord Kaapse dorpie. Skaars 2 weke nadat die lijk van die 38-jarige Hanna Gous in erf in hierdie dorp gevind is, is die lijk van 'n 17-jarige meisie Vrydag naby rugbyveld ontdek. Gous is oor die paasnaweek ter ruste gelê. Haar lijk is op 17 Maart omstreeks 8 uur gekry op 'n erf waar sy vroeër gekuier het. 2 rowers het Woensdag in die vroeë oggendure 'n heining getip om toegang te verkry tot die hoewe waar die 64-jarige man en 'n 49-jarige vrou gewoon het. Die man en vrou het die honde hoor blaf en na buite gegaan. Hulle het die 2 verdagtes gesien en hulle verjaag. Die man is terug om te gaan ondersoek instel na die heinings. Leidens die polisie se verklaring het die 2 aanvallers intussen met bakstene teruggekeer en die man en vrou buite die huis gesien. Hulle het die egpaar met bakstene aangerand. Die rowers het gevlug nadat 'n televisiestel, skootrekenaar en ander items uit die huis geroof het. Die polisie ondersoek 2 sake van poging tot moord en 1 van huisroof. 10,000 mense het Sondag aan betogings teen die Israelse regering deelgeneem. Betogers in Jerusalem het die regering versoek om 'n skietstaking ooreenkoms te bereik sodat die tientalle gijselaars wat nog deur Hamas in Gaza aangehou word bevry kan word. Hulle doen ook 'n beroep op die regering om die verkiesing wat eers in die lengte van 2026 sou plaasvind te vervroeg. 2 ministers praat steeds met mekaar oor waarvan dan 'n ekstra 3.8 miljard rand gaan kom wat nodig is om die Suid-Afrikaanse poskantoor te red. Parlement se portefeulje komitee oor kommunikasie en digitale tegnologie het onlangs gehoor Mondlegubu Belo en Enoch Godongwana, onderskeidelik minister van kommunikasie en digitale tegnologie en van finansies, het weer vergader oor Gongobeli se versoek om die ekstra reddingsboei van 3,8 miljoen rand goed te keer. Die sluikhandel in sigarette het British American Tobacco South Africa, oftewel BATSA, genoop om sy bedrywighede in Suid-Afrika af te skaal. Die maatskappy sê in 'n verklaring, hy gaan die regstreekse verspreiding en aflewering van sy produkte afskaal. BATSA ram dat tot 70% van al die sigarette in die land wat gerook word, onwettige sigarette is. Onwettige sigarette is die wat nie deur vervaardig is aan die Suid-Afrikaanse Inkomste Diens, oftewel SAID, verklaar word nie. Suid-Afrika verwag moontlik sy kleinste mielieoes in 5 jaar, weens die uiterste hitte en beperkte reënval. Oor die meeste streke bly die vooruitskattings vir die land se somergraan en oliesaadprodukte baie droewig.
Kommer heers oor 'n verdere afwaartse aanpassing van oeskattings vir almilies in die komende maande na mate die impak van die hittegolf duidelik gaan word. Doan van der Merwe, die Suid-Afrikaanse spoedvraat wat deesdae vir Skotland 3 inryg, is 'n groot verlies vir Suid-Afrikaanse rugby. As hy hier gebly het, sou hy beslis in sy loopbaan 'n springbok geword het, soos sê die oud springbokvleuel Bruiten Polse. Van der Merwe wat 28 jaar oud is, is in 2016 na Europa, waar hy vandag nog klap rugby vir Edinburgh in Skotland speel. Die hoërskool Dr. E.G. Jansen het in die tweede helfte vlam gevat, Keursnie met 36-11 te wen. Rondebos High School het ook die drie kuns vermag met nog 'n sterk vertoning, Hoërskool Rustenburg met 22-13 te klop. Die Hoër Landbouskool Malo se Gideon Jordan loskakel se persoonlike bydra van 20 punte het die span van Kerrock tot 'n oorwinning met 30-26 oor die Hoërskool Noord Kaap gelei, terwyl Durban High School min probleme ondervind het om Pearson High School met 31-7 te troef. Die Blitsbokke neem van Vrydag tot Sondag deel aan die Hong Kong Sevens toernooi, die 6de toernooi in die huidige seisoen van die Sevens reeks. Philip Snyman, wat 37 jaar oud is, wat van tevore Suid-Afrika se hulpafrigter was, het verlede maand die leisels by Sandile Ngcobo oorgeneem. Die boerling van Bloemfontein sê dis vir hom 'n droom wat waar geword het om die Blitsbokke se afrigter te kan wees. Snyman, 'n voormalige kaptein van die nasionale sewe span, het in 2019 sy uitrede aangekondig. Suid-Afrika se eerste wedstryd in Hong Kong is Vrydag om 05:39 teen Ierland, waarna Spanje om 08:23 aan die beurt gaan kom. Die Blitsbokke se laaste groep seekragmeting is Saterdag om 04:16 teen Samoa. Die Springbokslot en Suid-Afrika se rugbyspeler van die jaar, Jeban Etzebeth, het die veld tydens die Haie se oorwinning met 20-13 verlaat en die vermoede is dat hy 'n ribbesering opgedoen het. Dit kan om minstens 2 tot 3 weke langs die kantlyn behou. Dit is môre reg op weg vir die Protea vroue kriketspan in die derde T20 wedstryd teen Sri Lanka in Oos-London. Nadat Sri Lanka Saterdag die tweede kragmeting met 7 paaltjies in Potchefstroom gewen het, is die telling nou 1 elk in die reeks van 3 kragmetings. Yannick Sinner sê hy geniet elke oomblik van sy sonderlike begin in die 2024 seisoen, nadat hy Sondag in Miami Open sy derde titel van die jaar gewen het. Die Italianer het Daniel Medvedev van Rusland in die halfeindronde afgestof en Gregor Dimitrov van Bulgarije in die eindstryd geklop, sy 22ste oorwinning in 23 kragmetings in hierdie jaar. Hy het in die proses na die tweede plek op die wêreldranglys opgeskuif. Advertensie van Netwerk 24 teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkio for you. Is welkom om vir Dian of Susan by 082-390-339 te kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasies namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek: Pretoria 14:30, Johannesburg 15:28, Vereniging 14:29, Sasolburg 16:27, Potchefstroom 15:29, Klerksdorp 16:29, Kroonstad 15:28, Bethlehem 11:27, Welkom 16:29, Kimberley 15:29, Bloemfontein 13:27, Orismut 12:27, Alabal Noord 12:27, Bakkie Oos 13:26, Kolsberg 13:26, De Aar 13:27, Victoria Wes 14:26, Prieska 19:30, Appington 19:32, Mbombela 16:25, Messina 17:31, Springbok 13:30, Kalvinia 9:28, Sutherland 4:25, Kaapstad 14:23, George 13:22, Beaufort Wes 14:25, Oudtshoorn 12:26, Kraddock 13:28, Graaf-Reinet 15:27, Oos-London 16:23, Durban 21:28 en laastens Ladysmith 15 in die oggend, 30 grade Celsius in die middag. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename dag vir julle.